Welkom terug by die Groot Ontbyt. Ons selfs môre met Shirley, ons praat oor 'n nuwe liedjie wat sy saam met 'n absolute ikoon gesing het. Goeiemôre. Goeiemôre. Gaan met jou vandag? Baie goed, ek's net bietjie moeg. Dis vroeg. Oor die vroegigheid. Ja nee, baie vroeg. Ja, dis maar ek en Jennifer is nou al gekondisioneer. Jy's soos paddas op 'n stoofplaat. Ja, maar jy weet mos ons sangers, ons werk laat en dan slaap ons laat. Ja, ek hoor, ek hoor. Ja. Hoorie, kom ons praat gou oor hierdie liedjie. Hoe het jy met Cindy Alter in kontak getree? Ek wil die wat nou nie weet nie, Cindy Alter van Clout. Die band Clout. Hoe het julle by mekaar uitgekom? So ek het in 2021 het ek 'n songwriters round bygewoon wat sy aangebied het. So wat dit is, dit kom van Nashville af, is 'n konsep van Nashville af, waar alle liedjieskrywers 'n kans kry om op die verhoog te staan. Hulle sit gewoonlik so drie kunstenaars op die verhoog en dan speel jy jou eie komposisies. En dan baie keer in die gehoor is daar nog natuurlik ook ander kunstenaars. En dan sit hulle papier en 'n pen so op die tafel en dan kan jy basies vir jou kreatiewe input gee, Gee vir die liedjie. Vir dit en Vir die dit is performer, ja. dis sonder jy weet, royalties, sal 'n mens maar sê. Ja. Want dis 'n basiese ondersteunings plek of 'n O, dis 'n goeie idee. Ja, dis fantasties en dit gebeur gereeld in Nashville en sy het dit gehad en ek was soontoe, ek was een van haar kunstenaars en ons het net dit, we hit it off. Ag, lekker. En toe begin ons gesels en ons hou toe in kontak en toe in 2022 toe trek sy Nashville toe. Toe het ons nog steeds in kontak gebly. En wat fantasties was, is ons het vriende gehad wat op 'n post wat ek geplaas het, het hulle gekom het en gesê, "Hoorie, weet julle wat sal fantasties wees, is as jy en Cindy 'n liedjie saam doen, want ons het baie dieselfde klank." Nee. En ons begin toe gesels en ek sê, "Hoorie so," toe sê sy, "Ja, let's do it." Dis toe dit ontstaan het. Wow, Dit dis was amazing. ongelooflik om net te dink hierdie hele sirkel waardeur jy is. Ja. Maar hoe werk dit dan nou? Want as sy nou oorsee is en jy's hier, hoe werk die skryfproses? Hoe neem julle op? Hoe werk daai hele proses? Ja, ek moet sê dit deesdae is dit nou natuurlik baie makliker as wat dit in die ouer dae was. Ek bedoel, jy moes seker snail mail gebruik het of vlieg soontoe om iemand te sien. Maar ons het dit met 'n WhatsApp video call gedoen. Dit was nogal 'n bietjie tricky, want jy weet mos soos met die wifi en die goeters kan dit so 'n bietjie dip en daar's so 'n bietjie van 'n delay as jy gitaar speel. Maar ons het dit maak werk en snaaks genoeg, voordat ons gesels het, het ons presies dieselfde konsep gehad. Dit is vir my asof die universe gesê het ons moet saam wees en ons moet dit saam doen. En toe het ons die liedjie geskryf binne 'n uur. So dit was fantasties geweest. Dit was net amazing. En toe wat gebeur het, is sy het haar stem opgeneem aan haar kant. En ek het die basiese track hier neergesit en die liedjie basiese melodie neergesit en dit vir hulle gestuur. Toe neem sy dit op en toe stuur hulle dit weer terug. En toe sit Daniel Barron, wat natuurlik my producer is, vervaardiger is, het toe die liedjie bymekaar gesit. Ja, so dis hoe het gewerk het. Was jy nou al in Nashville vir dit gewees of Ek nie? was al in Nashville gewees in 2018. 2018, ja. Ja, waar ek opgetree het en daar is so 'n plekkie met die naam Commodore Grill en ek weet Cindy tree nogal baie daar op. So dit was vir my amazing dat ek ook daar kon optree. En ek het een van my eie komposisies ook daar natuurlik gesing. En dit is so amazing, die mense daar, soos ons Suid-Afrikaners, jy weet, hulle is regte, jy weet, boeremense sal ek sê, baie gasvry en hulle het Christelike beginsels en storievertellers. O, Jesus, ek het tuis gevoel en dis hoekom ek my hoed dra. Ek het basies die konsep daar gevat en net om 'n stukkie van Nashville altyd by my te hê, want ek het gevoel asof ek tuis is by die mense wat ook stories vertel. Dit is maar country se basis, nie? Dit Storie is vertel is country se basis. Definitief. Maar ek sê altyd my musiek is so 'n bietjie van 'n country met 'n edge. Ek hou van die oorgedryfde gitare en goeters, jy weet, daai rock in my. En dis wat ek dink ek en Cindy dieselfde gehad het. Sy is 'n rocker. Sy is 'n rockstar. Ek moet sê, awesome vrou, awesome vrou. Sjoe. Waar gaan die liedjie? Vir mense wat nou nog nie gehoor het nie, nog moet gaan luister, waar gaan dit? So die liedjie se naam is Be Your Own Hero. So baie keer dan dink ons ons kan nie goeters hanteer as ons in 'n moeilike situasie is nie. En ons dink altyd ons het iemand anders nodig om ons daar uit te vat. Maar ons is sterk genoeg as 'n mens om dit te kan doen, veral as jy die Here aan jou kant het natuurlik. En jy weet, ons kan en goeters wat in jou verlede gebeur het, dit bepaal nie jou toekoms nie. Jy kan die verandering maak. En woorde wat mense partykeer op jou spreek, kan dalk jou Rigting van jou lewe bepaal wat nie lekker is nie. Ek bedoel, dis moeilik, maar dit is 'n keuse of jy daarna luister of nie. Sjoe, dis nogal treffend daai, né? En ek dink ons vergeet dit baie keer, net die invloed wat mense se opinies op oor ons het En oor ons verledes. Party voel skaam, party voel skuldig, party mense roem te veel op hulle verlede. 'n Mens, jou verlede bepaal nie jou toekoms nie. Ja, so net 'n voorbeeld, iemand wat dalk sy ouers met alkoholisme. Ek bedoel, dis jou keuse of jy daai besluit gaan maak of dit hier stop en nog gaan Siklus aangaan. breek of nie. Ja. So ja, ons is baie sterker as wat ons dink. Ag, dis wonderlik. Ons het vandag juis julle liedjie gebruik as 'n motivering vir ons sosiale media vraag vir die dag. Wow, dis amazing. So ons vra Dankie. vir mense, wie is hulle heroes? Wie is hulle helde? Mense praat van hulle ma's, hulle pa's, hulle tot hulle kinders is hulle heroes vir hulle. Hulle mans en Amazing is vrouens dit. en dies meer. Dis my interessant om te sien alles op Facebook dis naby. Ja. En ons het gevra, sê vir ons, wat is jou ver, weet, is die land se held of die strokiesprent karakter, maar mense bly naby. Hierdie liedjie gaan oor naby. Dit gaan oor, wel, dis die heel naaste, dis binne in jou. Natuurlik. Wat was julle inspirasie toe julle daar sit en skryf het? Wat het spesifiek hierdie tema vir julle laat Weet jy, ons wou mense inspireer, ons wil hoop gee. Ek bedoel, ons as liedjieskrywers, ek dink dit is eintlik ons werk. Dis ons werk om mense te probeer inspireer en op te hef, want jy's die wêreld is mal. Dis wat hulle mos sê. Kyk wat gaan aan ons, jy weet, buite in die land, daar's oorloë en goeters. Ek bedoel, ons het bietjie hoop nodig, ons het bietjie positiwiteit nodig. En ons het daai idee gehad van ons wil mense, jy weet, sê ons het krag, ons het die vermoë om goeders te verander. So dit begin by ons. Dit begin by ons. So dit is maar eintlik wat ons wou doen. Wat lê voor vir jou vir die res van die jaar? Weet jy, ek het nou al daaraan gedink. Ek sê, jy weet, van as 'n klein dogtertjie het ek basies na Cloud gekyk en vir my pa gesê, "Hoorie, ek wil so Cindy wees." En is nou soos 'n halfe full circle. Nou dink ek, what's going to top that? Wat gaan nou beter wees as om saam met 'n rockstar soos Cindy te gewerk het? Maar ek dink wat vir my voorlê is, ek dink om met ander kunstenaars te werk, enige ander kunstenaar, dis net vir my fantasties. Jy leer, jy groei as 'n kunstenaar en ek hou van mense. So dis vir my lekker. So ek dink 'n volgende ene dalk 'n Afrikaanse enetjie, want ek is mos so tweetalige kunstenaar. So dalk so Afrikaanse enetjie wat Nou, voor maar lê. lekker. Hierdie liedjie wat be Your Own Hero is obviously nou Engels. Nou, Engels, ja. Engels, ja, maar dis baie en die collab is nogal lekker. Mense besef nie Dis mal hoeveel daaroor. kreatiwiteit en input dit het as jy net 'n ander kreatiewe gees langs jou het nie. Dis nogal lekker. Want partykeer dan dink jy aan iets en you're set in your ways. En dan, jy weet, as jy net daai ander input het, dan verbreek dit jou denke. Ja, maar ons sien baie uit na 'n Afrikaanse enetjie. Ons sien baie uit daarna. Maar Ek sal definitief jy gaan nou wag. Jy gaan nou vir ons Be Your Own Hero sing. Ja, ek het my gitaar gebring. Ek's reg vir julle. Ja, maar ons kan nie wag nie. Shirley, net na die advertensiebreek sing sy vir ons daai liedjie Be Your Own Hero wat sy saam met Cindy Alter van Cloud gemaak het.